ver is jy met die woonwa? Martie. Jy weet dat Margate nie kinderspeletjies is nie. Ek het gedoen wat sy time sê. Moenie vir jou fucking simpel hou nie, hoor jy? Maar caravan mense is... Wat? Achterlik? Het jy enige idee hoe dier een vakantie is? Nee, want jy fucking werk nie. Jy fuck net altyd rond. Ek sal die caravan dadelijk pak. Jy moet eiers ook kook en broodjies maak. Ons stop net een keer in mooie rivier. Hoekom kan ons net in mooie rivier stop? Jy poep altyd in die kar en los die venster toe. Jy het gesê jy like die reek van my poepe. Dit laat jou aan vakantie dink. Die oop pad. Vryheid en ewige geluk. Jy is 'n wanker. Jy fucking weet het. Nou, net opwindende tye vorentoe.